Op die stel van Jantjie Kockelmann, die movie. En hier gaan ons nou toneel skiet hier so by die huis. Ek wil nou nie meer oor die toneel sê nie, want dit speel nogal 'n redelike kernrol in dit wat nou gaan gebeur. Maar soos julle sien, die ligte word opgestel, die akteurs is reg. En natuurlik klop my hart geweldig, want dit is, soos ek gister vir iemand gesê, dis waar ek hoort, is op so 'n movie stel. En ek kan die Here net dankie sê vir die voorreg om deel te wees van hierdie projek. So ek gaan nou so 'n bietjie vir julle net so wys, as ek so deur die mense stap, hoe elkeen se koppe werk. Hier loop Gideon hier en is besig om na sy skrif te kyk. Hy moet nou homself voorberei. En natuurlik hier staan Kockelmann, die myn ou. Ons het gister toneel daar by Jan van Riebeeck Stadion geskiet. Die eerste toneeltjie. En dan is die res van die crew hier binne in die garage. Exclusively net gestreng waar is jy? Maar ons gaan nou die tyd net druk. Nou kan ons hierdie net 'n fucking wegkry. Kan ek my kar intrek hierdie kant? As daai kant geskiet, daai lyk nou so sonnig wat weer kom. Ons gaan hom dalk net in die Ambulans. Kom die ambulans. Is hy al hier? Nee, kom hier. Moet hulle vinnig wees. Ja, ek wil hulle nie ophou nie. Ja, dis al 1:30 vroeg. Ja, ek dink hulle wil seker maar self bietjie net die Oh, Tolly. Ja. Is dit nou